Matteus 26 vers 7 tot 10 en 13. Terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou na hom toe met 'n albastervles vol duur aromatiese olie en gooi dit oop sy kop uit. Toe die disippels dit sien, het hulle egter hulle daaroor opgewek. Watter vermorsing, het hulle onder mekaar gesê. Sy kon dit vir eislike bedrag verkoop het en die geld vir die armes gegee het. Jesus het dit egter agtergekom en vra hulle toe: "Waarom maak julle dit so moeilik vir hierdie vrou? Sy het immers 'n weldaad aan my gedoen. Ek verseker julle, wanneer hierdie goeie nuus ook al oor die hele wêreld verkondig word, sal daar ook gepraat word van wat sy gedoen het, en so sal sy vir altyd onthou word." Ons sien hier 'n besonderse oomblik van aanbidding. Maria kom en met die opregste hart vat sy haar kosbaarste besitting, 'n duur fles olie, en gooi dit oor Jesus se kop uit. Konings en priesters was altyd gesalf geweest. En albei is waar van Jesus, maar vir die keer was dit vir sy begrafnis. Vir haar was dit net 'n manier van liefde toon aan die koning van alle konings. Die disippels het egter hulle self hieroor opgewek en dit 'n vermorsing genoem. En Jesus staan vir haar op. Hy noem dit 'n weldaad aan hom en dat almal haar altyd sal onthou. Wat die mense 'n vermorsing genoem het, het Jesus kosbaar genoem. Wat die mense op afgekyk het, het Jesus geëer en waardeer. Sal enige vorm van aanbidding werklik ooit 'n vermorsing kan wees? Sal enige iets wat ons aan Jesus gee ooit 'n vermorsing kan wees? Soms lyk ons gehoorsaamheid snaaks vir die mense daar buite. Soms vir hulle lyk dit 'n mors van tyd en energie en hulpbronne. Maar Jesus sien jou hart en vir hom is daar niks kosbaarder as dit.